Goeiemôre almal. Ek is baie welkom in die huis van die Here. En ons hier om sy naam groot te maak en om al die lof en eer en dank te bring wat hy toe kom. Hy het ons alles gegee wat ons nodig het vir die lewe en vir saligheid. Ons moet dit net vat in ons eie maak. Ons vanaand vir ons sy naam van groot maak, maak ons deel van ons lewe. Maak ons die woord wat ons gaan hoor deel van ons lewe. Bou dit in ons in sodat ons ander kan word om meer soos hy te wees. En ons hou hom voor oog. En alles wat ons doen. Kom ons lê die oor. Vader, ons dankie vir die woord. Dankie vir die goedheid, die guns, die liefde, die genade, Here. Want sonder genade sou ons nie gewees het nie, Vader. Ons wil U naam ophef, U naam vereer, Vader, U lof besing. En die voorhoor gekom, Vader, gemeenskap met jou, Vader. Nou dan U wees, Here, U stem hoor, aan U ons praat vanaand, Vader. Maar eerstens wil ons kom om U naam groot te maak. Al die lof en al die eer, U toe te bring, wat U toe kom. As koning van die konings, die Here van die Here. Daarom ons nou na net groot maak. U sê ons die lief, Here, met alles wat in ons is. Ons prys U. We gotta praise His name.
Thank you.
omdat U leert, zien er kans van mogen. Omdat U leert. O, Jezus, ontloof U ons prijs, U ons aanbid. Want U alleen is waar. Baie welkom vanavond by die Heredienst.
Nou vanaand ek met u kom praat oor 'n budget, begroting. En dis nou iets wat hulle nou glad nie regtig nie waar dit is nie. My vrou sal dit vir julle kan sê. As ek sien sy begin met die budget en dan raak ek so vinnig daar besig met kos op. Enigiets net om uit hierdie ding uit te kom. En die Here het vir my kom vra, hoe lyk jou geestelike begroting dan? Dat hierdie woord van die Here kry ek tog. Here, regtig, moet ons geld en die woord meng. En toe die Here dit vir my verduidelik het, het dit vir my baie na vore gekom. En ons is bevoorreg om te weet dat die Here praat met elkeen op sy unieke manier. Elkeen van u behoort die stem van die Here te hoor. Partykeer is ons net op 'n plek waar ons nie kan hoor nie of wil hoor nie of te seer nie. Maar ek weet dat die Here vanaand ook met ons elkeen kan praat. Ek wil hê dat u saam met my sal blaai na 1 Timoteus 6. En Paulus skryf hier aan Timoteus en hy sê vir Timoteus en dit gaan goed met die gemeente van Timoteus. Hy sê vir hom julle moet 'n budget opstel. En dit klink nie vir my reg. Want toe ek verder lees, toe besef ek wat die Here het soveel maniere om regtig met ons te kom gesels. En ek vanaand vir voorlees 1 Timoteus 6 vanaf vers 3. As iemand iets anders leer en nie instem met die gesonde woorde van ons Here Jesus Christus en met die leer wat die volgens die godsaligheid is nie, die is verwaand en verstaan niks nie. Maar het 'n sieklike sig na twisvrae en woordestryd waar hy ontstaan afguns, twis, lasterlike bose agterdog, nuttelose stryery van mense wat verdorwe in hulle verstand en van die waarheid beroof is en dink dat die saligheid winsgewend is, onttrek jou aan sulke mense. Vers 6, let mooi na vers 6, ons gaan hom later gebruik doen, maar die godsaligheid saam met die vergenoegdheid is 'n groot wins. Vers 7, want ons het niks in die wêreld ingebring nie. Dit is duidelik dat ons ook niks daaruit gaan wegdra nie. Maar as ons voedsel en klere het, moet ons daarmee vergenoegd wees. Maar die wat ryk word, val in die versoeking en strikke en baie dwaasheid en skandelike begeerlikhede wat die mense laat wegsink in verderf en ondergang. Want die geldgierigheid is 'n wortel van alle ewel en omdat sommige dit begeer, het hulle afgedwaal van die geloof en hulle self met baie smarte deurboor. Maar jy, man van God, vlug van hierdie dinge weg. Jaag na die geregtigheid, godsaligheid, geloof, liefde, lydsaamheid en sagmoedigheid. Stry die goeie stryd van die geloof. Gryp na die ewige lewe waartoe jy ook geroep is en die goeie belydenis voor baie getuies afgelê. Ek gebied jou voor die aangesig van God, wat alle dinge in die lewe gee en van Christus Jesus wat voor Pontius Pilatus die goeie belydenis betuig het, dat jy die gebod onbevlek, onberispelik bewaar tot by die verskyning van ons Here Jesus Christus. Vers 15, wat op sy eie tyd vertoon sal word deur die salige en enigste Heerser, die koning van die konings en die Here van die Here, wat alleen onsterflikheid besit en ontoeganklike lig bewoon, wat geen mens gesien het of wat hy kan sien nie, aan wie toekom eer en ewige krag. Amen. Beveel die rykes in die teenwoordigheid van die wêreld om nie hoogmoedig te wees nie en ook nie op hulle hoop te stel op die onsekerheid van die rykdom nie, maar op die lewende God wat alles ryklik verleen om te geniet. Dat hulle goed moet doen en ryk wees in goeie werke, vrygewig en mededeelsaam. Vers 19, en vir hulle 'n skat weglê, 'n goeie fondament vir die toekoms, sodat hulle die ewige lewe kan verwerf.
O Timoteus, bewaar jou mond en vermy die onheilige onsinnige praatjies en teewerpinge van die valslike sogenaamde kennis, waarvan sommige blydes gedoen het en wat die geloof betref op het halwe geraak het. Mag die genade met jou wees. Om hem of die tweedheid van vers 6, maar die godsaligheid saam met die vergenoegdheid is een groot wins. Die ander tekstvers is vers 19 en vir hulle is kat wegle, een goeie fundament vir die toekoms, sodat hulle die ewige lewe kan verwerf. En ek het bietjie gaan kyk, hoe lyk ons begroting? COVID het vir ons gevat, of ons het nou wil weet, en of ons het nou nie wil weet. COVID het vir ons gevat, daar wat het jou sag raak. Party mense dink ek het nogal baie geld gespaar, party sou verlof gegaan het, party sou seker goed gedoen het, wat hulle toe nou nie kon doen nie. Party mense sou daar baie rondgery het, en toe kan ons nie rondry nie. So COVID het omvat aan ons sakke. En die vraag wat tot my opgekom het is, hoe lyk ons geestelike begroting? Waarvoor budget jy vir jou geestelikheid? Vir jou geestelike lewe, wat is jou budget? Waarheen gaan jy? Waarna kyk jy? Ek as die, Ronelle het nou een calculator al stikker gewerk, en vat sy myne. Ek weet hoe breed is een calculator, ek dink is te maak, dat sy te veel moet maak. Wie sê, begroting klop nie. Eindelijk het die Heere ons tot een stilstand geroep. En sê, dink mooi oor wat ek jou gee. Dink mooi oor wat jy in jou sak het. Want dit kom van my af. En ek wil vir jy sê dat dit het moeilik gegaan. En met partij van ons gaan dit nog steeds moeilik. Die budget wil nie werk. Hoe vir jy sê, excuse, ek moet van die thuis verbreid jou. Hoe vir jy sê dat ons op die plek gekom het, waar ons net nie verder self kan weet. Waar ons net nie hierdie antwoord het om verder te gaan heen. Want elke kaart is gestretch tot op sy nummer, nie nummer einde nie, sy heel negatiefste punt. Die Heer vraag my, hoe lyk jou geestelike budget? Hoe lyk dit in jou geestelike lewe? Waarvoor budget daarvoor? Hoe lyk dit in dit wat jy verwag van my? Hoe lyk dit vir dit wat ek nog vir jou moet doen? Sien, vir ons is dit een plek waar God voorsien. God voorsien in ons behoeftes. God het voorsien nog elke keer wat ek in Ronel. Dat is die een naam wat ek vir kan sê, ek het gaan honger slaap nie. Ek sê my afval so lyk as ek honger is. Dat is die een naam wat ons honger gaan slaap nie. Dat is die een naam wat ons nie iets gehad het om te eet nie. Die kracht van die huis is aan. Die water is daar. Jy het kar om net te ry. Ja, ons was glimmend. Maar die behoeftes, God het voorsien in hierdie behoeftes van ons geestelike budget. God is altyd daar. En ek wil nie sê, al werk ons finansiële budget nie, God is steeds daar. God is die een wat sê, ek sal het vir jou maak werk. Trust my. Maar ek dink die plek om waar ons die vertroue in God moet neem, om God te vertrou, om hierdie begroting te laat klop. Dis moeilik. Maar ek vir jy sê, die oomblik as jy uit plan uitraak, sê die Here dat wanneer jy swak is, is ek op my sterkste binne in jou. When I'm weak, He is strong. Wanneer my plannetjies nie werk nie, is God die een wat voorsien. Op welke wijse? Sien, baie keer hoor ons hierdie goed van mense wat klop, aan ander mense se deure en sê, ek ken jou nie, ek weet nie van jou nie, maar hier is jou melk en brood.
Maar daardie mense het voor die aangesig van God smeek en daardie dag vir melk en brood. En selfs baie keer wanneer ons nie vra nie, voorsien God in elk geval. Want hy laat los nie sy kinders. Maar hoe lyk die begroting? Hoe lyk daai geestelike begroting van ons? Sien, party het swaar gekry. Ander mense het baie makliker deurgekom. En ek loof die Here vir mense in ons dorp wat by die kerk kom goed aflaai wat ons kon gaan uitdeel. Mag die Here hulle ryklik seën. Mense het weer begin dink oor mekaar. Selfs daardie Here het nie gesê in Timoteus dat is verkeerd om ryk te wees nie. Hy sê dit is baie gevaarlik om ryk te wees. Dan is dit baie maklik om die hand van die Here te los vir goed wat dan vir jou belangriker raak as wat hy regtig is in jou lewe. Kom ons sê ons gemaklike lewens was maar net bietjie aangeraak. Weet jy wanneer groei ons geestelik? Ons groei geestelik wanneer ons op 'n ongemaklike plek is. Ons geestelike budget word aangevul. Die plek en die oomblik waar jy op 'n nie lekker plek is. Die plek waar jy sê, Here, ek het nie die antwoord nie. Here, ek het nie die vermoë om hierdie ding oor te kom nie. En dan op 'n dag dan breek die Here teen. Dan sê hy, omdat jy nogtans vertrou het op my, sal ek jou geestelike budget voorsien van geld. Sal ek vir jou fondse laat inkom waarvan jy nie eens geweet het. Jy sê my lewe, daar is baie plekke waar die Here kom deponeer het in my lewe. En dit was, ek wil vir jou sê, op my slegste tye. Dit was die tye wat ek nie meer geweet het wat om te doen. Ekskuus. Die Here kom gee vir ons dit wat jou budget nodig het om te klop. Die Here sal vir jou sê, jy kan dalk jou finansiële riemen moet ding sny. Maar my kind, ek sal vir jou sorg. Elia, die kraai het vir hom gesorg. God het elke keer so deurgebreek. God het deurgebreek vir die manne. So kom sê Paulus in Timoteus, hou vas aan die beginsel. Nie verkeerd om ryk te wees nie, maar pas op. Hou by jou geestelike budget. Hoef jy sê, hoe voel ons oor ons geestelike begroting? Kom ons wees vanaand eerlik. Wat dink jy het God vir jou gestoor? Wat is die som wat op die einde van die dag aan die onderkant van daardie bladsy staan? God het gegee, ek moet uitgee. God het hier gegee, ek moet uitgee. Hoef jy sê, as jy baie nie positief is, dan denk ek nie in jou werk gedoen nie. Maar as jy gegee het, dit wat God jou gegee het, gaan die volgende maand baie meer het in jou geestelike budget. Jy moet daai ding laat balanseer. Maar ons moet hierdie ding in ons hart hê om hierdie budget te laat klop. Tweede punt wat ek vanaand met u wil deel, en dis dan nogal iets wat glad nie my lyn van besprekings of van my kennisveld is nie, maar dis hoe die Here dit gedeel het. Die Here het my gevra in die tweede punt, Ellen, watter ekonoom vertrou jy? Sien, ons gaan ons nou, as ons nou mes uitteek, gaan ons nou 'n belegger toe of na 'n makelaar toe of 'n ekonoom toe en vra vir hom, wat is die regte mark waarin ek moet belê? In watter mark belê jy? Nommer 2. In watter mark belê jy? Sien, die wêreldmark met die hele geldstelsel het getuig. Die groot China het stilgestaan. Amerika het gaan stilstaan. Die hele wêreld het gaan stilstaan. Persoonlik dink ek dat dit skerry hoe ver hierdie ding gegaan het. Om 'n hele wêreld se aandelemark te laat tuimel. Waar hier sit ons vandag nog steeds. En ja, ons gaan dit dalk later ook nog voel.
By watter makelaar is jy? God se mark of sy aandele mark? En ek vanaand vir u sê, vou nooit. God se aandele behou hulle waarde en dit neem toe in waarde. God sal vir u sê, kom belê in my en ek belê in jou. Kom na my toe, almal wat vermoei en belas is. Ek sal vir julle rus gee. Kom julle na my toe, ek sal vir julle die antwoord gee. Kom, sit jou vertroue in my. Ek sal dit vir jou gee. Dit wat jy begeer, wat vir jou goed is. Sien, ons is baie keer hierdie ding van ek wil alles hê. Dan raak ryk op die lekker, dan raak ryk op jou gevaar. Die wêreldmark lyk sleg. Maar jy hoef nie te bekommer te wees as jy in God se wêreldmark belê of God se aandelemark belê. Hoekom is dit so moeilik om ons vertroue in die enigste God in die hele wêreld se hand te kom sit? Wat ons twyfel. Ons is die mense wat nie vertrou nie. Maar ons gaan na aandeelhouers toe en sê vir hulle, wat het my geld? Maar is vir my moeilik om vir God te sê, die bietjie wat ek het hier in my geestelike lewe, Here, kan ek dit by u kom laag, sodat dit sal groei. God sê nooit laat stagneer in 'n mark nie, jou groei die ryk sal so wees. God sal nooit los laat jou waarde verminder nie. Jy gaan dalk jou eie ek of jy so bietjie verloor. Maar dit wat jy in die gees realiteit kry, baie meer werd as dit. Hoe lyk die mark van jy belê? Jy hoef nie beleggings rond te skuif nie. Ek het gehoor van mense wat dis nie ons moet hierdie nou onttrek met Tronel se pa wat oorlede is. Hoe sal ons skielike besluit neem oor wat gaan van hierdie geld word? En nee, dis dit meer veilig daar nie in die makelaar sê so. Ja, luister, ek kan sê, hoop net nie hulle vra my om iets te vra help nie, want ek weet nie wat doen nie, ek ken dit. Maar met God se mark hoef jy nie hierdie goed rond te skuif. Met God se mark is dit wat jy God gebied het, is veilig. Dit wat jy vir God kom gee het, is veilig in sy hand. Hy sal dit baie maak, hy sal dit meer maak op die tyd wat hy bestem vir jou. Vader se dividende is veilig. Die Vader se rente in jou geestelike lewe is altyd gewaarborg. Hulle sê guarantee. Dis gewaarborg. Jesus Christus is die waarborg wat aan die kruis gesterf het sodat ek en jy eendag saam met hom sal gaan en 'n ewige lewe sal hê. Die waarborg se naam is Jesus. Jesus is die waarborg dat ek en u 'n goeie mark belê. Hoe weet ons dit? Gaan kyk terug op jou geestelike lewe. Waar jy was. Gaan kyk wat God jou gaan uitkom. Gaan kyk wat het God vir jou kom doen in jou lewe. Sien, ons vergeet so maklik. En dan sê ek, Here, ek weet nie wat om nou te doen nie. Jy hoef nie te weet wat om te doen nie. Ek dink die probleem is, ons wil dalk te ver gaan. En die vat nou die derde punt toe. En dit is, van hoe lyk jou toekomsprojeksie? As ons nou met Jakob praat en hulle gesels oor die goed van sy werk met die budget van die stadsraad en hy werk met die budget van sy werk, en dan praat hulle van 'n toekomsprojeksie. Hoe lyk jou toekomsprojeksie van jou budget? Hierdie ouens gaan en dan sê hulle hierdie ding eskaleer of gaan groter met 15%. So volgende jaar moet ons vir 15% meer geld vra om dieselfde te kan doen wat ons ten minste hierdie jaar doen. En dan dink ek vir myself, hoe weet julle hierdie goed? En ander dag kom hulle nou aan my toe en hulle maak dink tender en goed. En sy sê vir my, ons weet nie
Ek sê van die som kan ek vir jou maak, maar ek kan nie vir jou verduidelik van die projeksie doen. Ek kan die som maak, maar ek weet nie waar gaan dit heen nie. Want jy moet die mark ken, jy moet al hierdie goed ken. Hoe lyk jou geestelike projeksie van jou geestelike budget? Hoe lyk dit waaroor jy oor 5 jaar wil wees? Nie dat ons weet ons gaan nog hier wees nie. Nie dat ons weet ons gaan nog hier wees nie. Ons is nie verseker eens nie. Die Here sê jy kom hier in die geleesteel en sê dit dat jy kom so in die lewe en sonder niks. Jy gaan in die lewe uit sonder niks. Maar ons wil die goed koester en ons wil hierdie aandele bande en goed wil ons net. Ons moet dit jaag. Sodat iemand anders nie mag kry nie. Maar jou ewige budget werk nie. Jy projekteer nie ek wil groei nie. En God se Gees kan jou nie op een plek los nie. God se Gees wil hê dat jy moet toeneem in geloof. God se Gees wil hê dat jy sal groei. As jy stagneer, wil ek amper vir jou sê, jy slegter raak as sonder God. Dis die gevaarlikste plek van enige kind van die Here is weer te stagneer, want ek is happy die way wat nou is. Ek is tevrede met dit wat nou is. En sien ons projeksie moet bly die ewige lewe. Maar jy sien nou, kom ons by 'n plek en dit sê dat Here, ek wil net die ewige lewe hê. Die Here sê nee, hoeveel siele vat jy saam? Die Here se somme begin werk in siele. Hoeveel siele vat jy saam in hom? Die woord van die Here sê hy wat siele wen is wys. God wil nie hê jy moet 'n projeksie hê van ja, ek wil net die ewige lewe behaal nie. Jy sal dit behaal as jy Jesus Christus as jou verlosser en saligmaker is. Maar die Here sê dat jy moet jou beharbei in hierdie budget van hom om siele te wen, om saam te vat. Hoe belangrik is dit nog vir jou? Hoe belangrik is dit vir my? Hoeveel keer praat ek werklik waar met iemand en sê, pastoor, ek's gedoen vir die hel. Ek gaan dis tog aan. Stop dit net dan. Maar jy sien ons moet ons bywer of verlos ons aan mense. Dis moeilik om met hulle te werk, maar ek weet dat die Here verwag dat ons moet vrug hê op dit wat hy ons gegee het. Dink aan die talente wat die Here die vergelykenis wat hy gesê het. Hierdie het soveel talente gekry, hierdie het soveel. Die een wat min gehad het, het gaan begraaf. Dis die ou wat nie projekteer nie. Maar die een wat meer gehad het, het meer gemaak en die ou wat die meeste gehad het, het nog meer gemaak. Dis hoe God oor jou dink as hy praat van wat is die projeksie van jou geestelike budget? Wat is jou projeksie? Sien, God se dividende is gewaarborg. Jy moet net gaan wat moet dan vertel of sis dan vertel van Jesus Christus. Jy moet hom nie, was te groei het my geleer, moet hom nie probeer in die hemel in stoos as te kry want hy moet self besluit ook. Hy sien, ons doen nie eers ons werk. Jy het gesê, luister nie, ek ken die antwoord op jou probleme. Ek ken wat die Here van jou verwag. Ek weet wat is daar. Sien ons toekoms loor nooit krag en nooit hoop nie. Daai siele wat jy gewen het, die Here sal jou vergoed. En as die Here praat van krones in die hemel, dan het oor siele. Dit gaan oor siele wen. Party mense beaarbei hulle moeg op jou hart. As hulle kop neer lê, sê hierdie ou tot net mense probeer red. Want wat het ek gedoen? Die beloning wat God vir my gee in die ewige lewe is baie groot. Sy makelaar is reg. Sy waarborg is Jesus Christus. Luister na jou makelaar. Wie is jou makelaar? Vanaand vir jou vra, wie is jou makelaar? Jy kan net een makelaar hê. Dis die Heilige Gees. Kan net een makelaar hê.
die Heilige Gees. Jy kan net een boekie te verstaan wat sê God se ekonomiese werk. Dis hierso. Verloor hierdie aanwysing om siele te wen. Ons verloor die riglyne. Ek kan al weer sê, eer om ryk te wees, is gevaarlik. Hoe lyk jou aandele? Wie is jou makelaar? Wie is jou waarborg? Heer het vir jou beloof, ewige lewe, saam met Jesus Christus. Like your budget. Kan ek nie vir jou besluit? Kan ek nie vir jou verander nie? Maar jy gaan nie eendag sê, jy het nie gehoor nie. Ek moes gaan stilstaan. Excuus, Here. My fokus het geleer op worry in die aand rondom my finansiële budget, wat in elk geval nie werk nie, maar nog steeds elke maand leef ons. Maar my budget, waaroor ek moet worry, Here, het ek so 'n bietjie agterweeg gelaat. Lees in die handleiding, gelei deur die Heilige Gees. En Jesus Christus, jou waarborg, die sal by die Vader eindig in sy ewige heerlikheid. Kom ons sluit hier aan. Vader, is in hierdie hand dat ek net na u toe kan kom en sê, Here, dankie dat soos u my hierdie woord gegee het, ek het afgegee, Here. Ek loof u net hier en daarvoor. Vader, ek vra dat u ons sal laat besef, Here, dat Jesus Christus is ons waarborg. U is die weg, Here Jesus, u is die waarheid en u is die lewe. Die woord sê, niemand gaan aan die Vader toe behalwe deur u. Heilige Gees, u is die trooster. U is die een wat ons rig, u is die een wat ons lei. En Here, u het die woord waar gemaak deur die krag van die Heilige Gees. Vader, sodat ons eendag in u heerlikheid sal saamgaan wanneer Jesus weer kom of ons ons oorsluit op die aarde. Sodat ons geestelik ryk sal word in Jesus se naam. Amen. Baie dankie julle. Dankie julle kan vir ons vorentoe kom.